Die eerste boek van Korintiërs hoofstuk 10 vers 13 lui soos volg: Geen versoeking wat meer is as wat 'n mens kan weerstaan, het julle oorval nie. God is getrou. Hy sal nie toelaat dat julle bo julle kragte versoek word nie. As die versoeking kom, sal hy ook die uitkoms gee, sodat julle dit kan weerstaan. Welkom by Geloofspad. Versoeking is deel van die Christelike lewe. Dis 'n ontnigterende waarheid, veral as ons Paulus se waarskuwing net een vers voor ons hoofteks beskou. Laat elkeen wat dink dat hy staan, oppas dat hy nie val nie. Dis 'n waarskuwing teen geestelike trots en oormatige selfvertroue om aan te neem dat ons vorige ervarings met God ons op een of ander manier immuun maak teen huidige gevaar. Die Korintiërs het hierdie waarskuwing nodig gehad. Hulle was vasgevang tussen nuutgevonde vryheid in Christus en die aantrekkingskrag van hul heidense verlede. Sommige het selfs aangeneem dat hulle hulself geestelik kon hanteer, ten spyte daarvan dat hulle in afgodiese omgewings betrokke geraak het. Paulus herinner hulle en ons daaraan dat hierdie soort aanmatiging gevaarlik is. Redding is nie toestemming om onbewaakt deur die lewe te swerf nie. Die reis deur versoeking vereis nederigheid, wysheid en daaglikse afhanklikheid van God. Maar hier is die hoop. God is getrou. Versoeking, maak nie saak hoe uniek of oorweldigend dit voel nie, is nooit werklik ongewoon nie. Ander het dit in die gesig gestaar. Jesus het dit in die gesig gestaar en dit oorwin. En vir elke versoeking wat ons in die gesig staar, bied God 'n uitweg, nie altyd 'n ontsnappingsluik nie, maar dikwels die krag om te volhard. Ons moet onthou, die stryd teen sonde gaan nie net oor ons wilskrag nie. God beperk aktief die bereik van versoeking en beloof 'n uitweg. Daardie weg van ontsnapping kan 'n veranderde denkwyse wees, 'n aansporing van die Gees, of letterlik wegstap, soos Josef wat van Potifar se vrou af weghardloop. Tog help daardie pad slegs as ons kies om dit te loop. Ons kan God se hulp ignoreer en toegee. Maar as ons op hom steun, biddend, nederig, getrou, gee hy krag om te volhard en te oorkom. Wanneer versoeking toeslaan, is ons nie alleen nie en ons is nooit sonder hoop nie. Laat ons bid. Vader, dankie dat U getrou is in elke beproewing en versoeking. Help ons om nie op ons krag staat te maak of U genade te misbruik nie, maar om versigtig en nederig met U te wandel. Wanneer ons versoek word, herinner ons aan U teenwoordigheid en wys ons die weg van ontsnapping. Versterk ons om te volhard vir ons beswil en U eer. In Jesus se naam, amen.